Sondag aand het ek met u gepraat oor wees 'n vriend. Ek kyk na Dawid en Jonathan. En ons het gesien dat wees 'n vriend, want selfs prinse, konings, skaapwagtertjies het baie keer 'n vriend nodig. Ons ook. Baie van ons het dit al beleef. Ons het gesê wees 'n vriend, 'n geloofsvriend. Seker die belangrikste eienskap van vriendskap is dat ons ons geloof sal deel met die mense met wie ons elke dag te doen het. En ek wil graag vanaand na die Nuwe Testament toe gaan en met u praat oor 'n besonderse vriendskap in die Nuwe Testament. Want as u vir my sou vra in terme van vriendskap, in terme van 'n spesiale verhouding in die Nuwe Testament, aan wie dink u? Soos wat ek oor die Ou Testament onmiddellik sou sê Dawid en Jonathan. Is in die Nuwe Testament vir my seker een van die kosbaarste, die van Johannes en die Here Jesus Christus self. En daarom wil ek graag vanaand met u praat oor hierdie gedagte. Johannes, 'n vriend van Jesus. Want om 'n vriend te wees vir mense is belangrik, maar om 'n vriend te wees van Jesus is belangriker. Ons gaan net 'n paar verse saam lees. Johannes 19 vanaf vers 25. En by die kruis van Jesus het gestaan sy moeder en sy moeder se suster Maria die vrou van Klopas en Maria Magdalena. En toe Jesus sy moeder sien en die disipel wat hy liefgehad het by haar staan, sê hy vir sy moeder: "Vrou, daar is u seun." Daarop sê hy vir die disipel: "Daar is jou moeder." En van daardie uur af het die disipel haar in sy huis geneem. As ek aan 'n teksvers sal voorhou, sal dit vers 26 wees. En toe Jesus sy moeder sien, en hoor wat sê hy, die disipel wat hy liefgehad het by haar staan, sê hy vir sy moeder: "Vrou, daar is u seun." Net uit hierdie vers uit is daar twee dinge wat onderstreep dat Jesus of dat Johannes 'n spesiale plek in Jesus se hart gehad het. Maar ek weet dat die Here Jesus van al sy disippels gesê het: "Ek noem julle vriende. Nie meer diensknegte nie, maar ek noem julle my vriende." Maar hoe innig en teer praat hy nie net van die apostel Johannes nie. Hier sê hy die een wat hy liefgehad het. Jesus vertrou sy moeder aan Johannes toe. Selfs Jesus het 'n vriend nodig gehad, nie al daaraan gedink, die Almagtige. Hier is iemand om wie hy sy moeder kan toe vertrou. As ons in Markus 5:37 lees, dan sien ons ook weer eens die spesiale plek, want hier waar die Here Jesus Jairus se dogtertjie opgewek het, het hy vir Petrus, Jakobus en vir Johannes saamgevat. En dit is interessant dat vir al drie het die Here 'n bynaam gegee. Jy gaan dit nog sien in die boodskap. Vir Johannes en Jakobus het hy 'n bynaam gegee en vir Simon het hy Petrus genoem. Dit is asof hy hulle 'n spesiale plek gehad in die hart van die Here. En jy sal met my saamstem, 'n mens kies jou vriende. Ons kinders kan ook maar hierdie les leer, is belangrik om jou vriende te kies. Ek dink dit was vir die Here Jesus belangrik om sy vriende te kies. Hoekom kies hy Johannes? Jy onthou die storie van die man wat met 'n baie mooi kar gery en toe hy die sleutel so in die slot sit om die deur oop te sluit, sit daar 'n seentjie op die randsteen. En hy sê: "Joe, maar dis al maar 'n mooi kar hierdie. Hy sieke vinnig." Oom sê: "Ja." Hy sê: "Oom, en wat het die kar gekos?" En die oom sê: "Ek weet." En hy die ou so gekyk en gewonder, hierdie ou lyk nou nie soos iemand wat steel nie. So, hoe weet hy nie wat kos die kar nie? Sê: "Hoe weet oom wat kos die kar nie?" En die oom sê vir hom: "Maar jong, my broer het die kar vir my gegee." Wat hierdie man tref is hierdie seun sê toe:
ek wens, en toe hy sê ek wens, toe dink hy, hy gaan sê, ek wens ek het so 'n broer gehad. Hy sê nee, ek wens ek was so 'n broer. In vanaand se boodskap, Johannes, 'n vriend van Jesus, wil ek sê, ek wens ek was 'n vriend soos Johannes. Kan nie daarmee identifiseer. Ek wil graag vanaand 'n paar dinge uitlig rondom Johannes se vriendskap. Die eerste ding wat ek vanaand vir u wil sê is, Johannes was daar. Net dit. Gaan lees 'n bietjie Johannes 18 vers 15. Toe hulle die Here Jesus weglei na Kajafas se paleis en of Anna se paleis, dan sien ons in daardie gedeelte dat Petrus bly buite, maar jy sien dat Johannes was bekend by die hoofpriester en hy het ingegaan saam met Jesus. As jy Matteus 26, 56 lees, dan sien ons dat die disippels het allemaal gevlug. Maar Johannes was die een, hy was daar, by die verhoor. Wat treffend is, soos ek reeds gesê het, al die ander het gevlug. Ons lees in Lukas 23, 49, dat al die geliefdes van die Here Jesus Christus het op 'n afstand gestaan. Maar in ons geleese gedeelte, waar sien jy Johannes? Hier by die kruisiging sien jy hom nie op 'n afstand. Die Here Jesus kom met hom praat, so naby was hy. Jesus se moeder was daar, Johannes was daar. Weet jy, as ek dink aan die vriendskap van Johannes, dan kan ek dit sê, in die Here Jesus se smart was hy daar. Was Johannes volmaak? Nee. Maar hy was daar. Weet jy, toe die berig kom, die Here Jesus Christus het opgestaan, lees ek in hoe dat in Johannes 20, hoe dat Petrus en Johannes, hier vanaf vers 2 kan jy dit lees, hoe hulle hardloop na die graf toe. En dan lees jy in Johannes, die ander disipel het vooruit gehardloop. Weet jy, toe die Here Jesus opstaan, toe is hy eerste. En raai wat, Johannes is daar. Nie met slim woorde nie, maar hy is daar. Nou ja, raai wie het eerste in die graf gegaan? Petrus. Wie anders? Johannes het voor die graf vasgesteek, hier kom Petrus met 'n groot spoed later aan. Hy storm heel eerste binnen in die graf. En dan lees jy, toe het hierdie disipel ook ingegaan, en toe hy die doeke sien, toe word Johannes ook die eerste een wat glo. En dan lees jy in vers 8 van Johannes 20, en daardie disipel het gesien en geglo. Weet jy, as ek Johannes, wat sy verhouding met die Here Jesus uitsonder van al die apostels, is dit hierdie gedagte, hy was daar. Weet jy, dis wat belangrik is in vriendskap. Nie baie keer of jy die slimste antwoorde het wanneer iemand se smart die dag aan die deur klop, maar die vraag is, is ek en jy daar? Dis 'n eenvoudige vraag. In Spreuke staan daar geskrywe, 'n vriend wat naby is, is beter as 'n broer wat ver is. Johannes was iemand wat daar was. Die tweede ding wat ek graag vanaand wil noem, so die eerste punt is, Johannes was daar. Wat hom 'n vriend gemaak het. Die tweede ding wat ek wil sê, wat Johannes 'n besonderse apostel gemaak het. Nou wat ek nou gaan sê, gaan ek 'n paar keer dalk moet sê en dan probeer verduidelik sodat u dit kan snap, maar Johannes het geweet, dis belangriker om 'n niemand vir iemand te wees as om 'n iemand vir niemand te wees. Kan ek dit herhaal? Hy het geweet of hy was 'n iemand of 'n niemand vir iemand, voor hy 'n iemand was vir niemand. Kom, ek probeer om dit te verduidelik wat ek hierby bedoel. Hy het geweet, al is jy 'n niemand, dis belangrik om daar te wees,
vir iemand. Ons het dit by die eerste punt gesien. Hy was daar. Dis belangriker as om 'n iemand te wees, 'n man van naam, maar jy is eintlik daar vir niemand. Hoekom sê ek so? Alle mense, ook die apostels, wou 'n naam maak. Ons lees hoe dat hulle gestry het oor wie van hulle is die grootste. Ek dink is in Markus 10 hiervan vers 35. Wie is die grootste? Ons lees dit ook in Lukas 10 of in Lukas 22 hiervan af vers 24. Waar hulle weer met hierdie stryd besig is, wie van ons is die grootste? In tereg. In die gedeelte in Markus 10 is dit ook Jakobus en Johannes wat aangestap kom en sê, Here, gee dat een elkeen van ons, een aan die linkerkant en een aan die rechterkant sit. So hulle was ook daar, maar daar te punt gekom, waar Johannes hierdie belangrike waarheid geleer het. En ek dink die Here in sy voortkennis het dit gesien, hier is 'n man wat hierdie waarheid eendag gaan snap. Dan kom die Here en hy sê, julle weet dat die manne wat heerskappy voer en die weldoeners onder die mense, hulle is die ouens wat heerskappy voer oor ander mense. Hy sê, maar by julle moet dit nie so wees. Die een wat eerste is, of wat eerste wil wees, hy moet 'n dienaar wees. Johannes het dit gesnap. Hoekom sê ek so? Hy het die evangelie Johannes geskryf, dan het ons sy 1, 2 en 3 Johannes en natuurlik Openbaring. Nou in Openbaring noem hy homself by die naam. In die boek Openbaring sê die Openbaring van Jesus Christus. Hy is eintlik nie die outeur van Openbaring nie. Maar weet jy, beide die evangelie wat hy geskryf het en sy briewe, noem hy homself nie een keer by die naam nie. Nie een keer. Jy kan maar gaan kyk. Paulus sou skryf, Paulus, 'n apostel van Jesus Christus. Johannes het besef, het is belangriker om niemand te wees, maar ten minste daar te wees vir iemand, as om iemand te wees, 'n man van naam, en is eintlik daar vir niemand. Besef u en ek dit? Weet u die Here Jesus in Johannes 5, hier vanaf vers 6, hier in vers 6 en vers 7 staan hy by 'n man stil wat 38 jaar by die bad van Bethesda lê. Here vra vir hom, wil jy gesond word? En hierdie man sê, Here, ek het niemand nie. Skielik is Jesus daar. Jesus was 'n iemand vir niemand. Weet jy, as ons in 1 Korinte 13 lees, die groot hoofstuk in die Bybel wat gaan oor die liefde, en eintlik gaan dit oor die gawes van die Gees, en wat hy eintlik wil sê al, het ek die gawe om te profeteer, en tale te spreek, ensovoorts, maar daar is nie liefde in my lewe nie, trek ek 'n streep deur my hele lewe. Kom hy in vers 4 en vers 5 en hy 6 en 7, en hy praat oor die liefde, en hy sê die liefde praat nie groot nie. Die liefde soek nie sy eie belang nie. Weet jy, dit is die hart van liefde, dit gaan nie oor my nie, en Johannes het dit gesnap. Sy hoor homself praat, en praat hy van die disipel wat die Here Jesus lief gehad het. Van almal kon hy sê, Johannes, die geliefde apostel, maar hy noem homself nie eers by die naam nie. Dit het nie vergaan vir hom om 'n naam te maak nie. Filippense 2 vers 4, julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien, maar ook na die ander sin. Wees eerder 'n niemand vir iemand was, as wat jy 'n iemand is vir niemand. Ons ken sulke, ken hier sulke mense, manne van naam, in die wêreld waarin ons lewe. Maar as hulle daar vir mense wat hulle nodig het. Weet jy, ek het 'n verhaal gelees en ek gaan dit vanavond nou vir u lees. Want weet jy, dit het vir my hierdie punt so mooi geïllustreer. Ongelukkig 'n langerige storie. Ek moes dit uitkik, want ek sal dit nooit uit my, sommer so uit my gedagte vir u net kan oorvertel. Maar dit gaan oor 'n pa wat 'n seentjie gehad het wat verstandelik en liggaamlik gestremd was.
En by 'n fondsinsameling Denee, by hierdie kind se skool, moet hy 'n toespraak lewer. En hy begin so, hy sê, alles wat die natuur doen is volmaak. Tog kan my seun Shay nie leer soos ander kinders nie. Hy kan nie verstaan soos ander kinders nie. Waar vind 'n mens die natuurlike orde in dit? Dit was sy vraag. Waar kry 'n mens die betekenis in dit wat met hierdie kind gebeur? En toe hy nou dit vra, is daar onmiddellik 'n ongemaklike stilte oor die vraag wat hy vra. Dan sê hy die volgende: wanneer 'n fisiese en 'n verstandelike kind soos jy gebore word, en kry ons as mens 'n geleentheid om 'n Godgegewe menslikheid te openbaar. So hy sê daar is iets wat tevoorskyn kan kom in my kind se situasie. Hy sê, en ek het dit geïllustreer gesien, en toe vertel hy die volgende verhaal. Terwyl hy en sy seun Shay verby 'n park stap waar kinders besig was om sagte bal te speel, vra Shay: "Dink pa, hulle sal my 'n geleentheid gee om te speel?" Hy het onmiddellik besef dat die meeste seuns nie iemand soos Shay en hulle span wou hê nie. As 'n pa het hy egter ook verstaan dat as hulle hom sal toelaat om te speel, dit sy behoefte aan aanvaarding sal versterk, want hy sal besef dat ten spyte van sy gebreke daar iewers is wat hy behoort. Almal van ons wil so graag tog net iewers behoort. Hy nader toe een van die seuns en vra of sy kan speel. Die seun het toe rond gekyk en daar was niemand wat hom gehelp het nie, en hy gee toe die volgende antwoord: "Ons verloor met 6 lopies en die spel is reeds in sy 8ste beurt. Nou miskien kan ek net dit sê, wie van u ken sagte bal? Ek dink dis sagte bal. Baseball? Ek ken nie die reëls nie, so heel moontlik gaan ek dit verkeerd vertel, maar dit lyk my hulle het beurte. Dan kry elke ou kry 'n beurt om te kolf, en dan moet almal nou in die ronde hardloop en kyk hoeveel lopies hulle kry. So hulle loop toe nou al 8 met 6 lopies agter, 6 rondes, en hulle is in die 8ste beurt. Nou klink my daar is toe nou nog een beurt en dan sit nou verby. Dit lyk nie of hulle gaan wen nie. En hierdie seun sê toe: "Jongens, loop agter. Ek dink hy kan tog maar in ons span wees, en dan sal ons in die 9de beurt om geleentheid gee om te kolf. Lyk nie of ons gaan wen nie, so hy kan maar kolf." Sy strompel toe oor na die bankie waar die span sit, trek met 'n breë glimlag die span se T-hemp aan. En die pa het met trane in sy oë en 'n warm hart sy dop gehou. En die ander seuns het die pa se blydskap raak gesien. Aan die einde van die 8ste beurt het sy se span 'n paar lopies gemaak, maar hulle was nog steeds met 3 lopies agter. In die 9de beurt kry sy 'n paar handskoene in die regterkant van die veld om veldwerk te doen. Hy was ekstaties en opgewonde om deel te wees van die spel en om uit te draf op die en hy draf uit op die veld en hy glimlag van oor tot oor. Jy kan dink sy geleentheid. Maar aan die einde van die 9de beurt behaal sy se span, waar was ek nou? Nog 'n paar lopies, ja. Die bowe is vol, die span het 'n geleentheid om te wen, maar toe is dit sy se beurt om te kolf. So nou moet die span 'n besluit neem. Maar die ouens wat toe nou reeds op die bowe is, as die regte oue hou slaan, gaan hulle wen. So hulle moet toe nou kies, gaan hulle sye kans gee of gaan hulle verloor? 'n Moeilike besluit. Die pa het nie gedink hulle sal sye kans gee nie. Maar wonder bo wonder gee hulle vir sye die kolf. Almal het geweet dat dit feitelik onmoontlik vir sye is om die bal raak te slaan. Hy het nie eers geweet hoe om die kolf vas te hou nie. Maar hy laat staan nog om die bal raak te slaan. Die bowler besef toe dat die span vandag die wedstryd prys gee ter wille van Shay. En hy stap so eentjie nader en hy gooi 'n sagte bal vir Shay. Shay gee 'n lomp hou, maar dis mis. Die bowler gee nog 'n paar tree vorentoe en gooi nog sagter. 'N Wonderwerk gebeur en Shay kry die bal raak geslaan, maar die bal is stomme sag en hy rol reguit na die bowler toe. Die wedstryd het almal geweet is nou amptelik oor. Die bowler moet net die bal na die eerste bof gooi, dan is sy uit en die wedstryd verby en sy span wen. Maar wat die bowler te doen is, hy gooi die bal oor die kop van die speler by die eerste bof, buite die bereik van al die spanlede. En toe begin al die spanlede in die skare op die paviljoene skree: "Sy, hardloop, hardloop na die eerste bof."
In sy lewe het hy nog nooit so ver gehardloop, arme sy. Maar hy trek weg met groot oë, verwilderd, na die eerste bof. Almal skree, sy, hardloop! Met 'n aardige en 'n uitasem draffie spook hy om by die eerste bof te kom. Teen die tyd het die veldwagter by die bal uitgekom. Hy is die kleinste ouetjie in die span en hy het nou die geleentheid om die bal terug te gooi en die wedstryd vir sy span te wen. En as 'n held van die span bekend te staan. Hy verstaan egter die bowler se bedoeling en gooi die bal hoog oor die speler by die derde bof. Sy is nou op pad na die derde bof. Hy is in ekstase soos hy die ander spelers die baan om die baan sien. Terug hardloop huis toe. Almal skree, "Shay, Shay, all the way, hardloop Shay." Almal is in ekstase en hy maak dit tot by die derde bof omdat een van die opponente het vir hom aan die skouers gegryp en hom reggedraai dat hy kan sien watter kant toe moet hy hardloop om by die derde bof uit te kom. Teen die tyd dat hy by die derde bof verbygaan is die seuns van albei spanne en die skare op hulle voete en almal skree, "Shay, hardloop tot by die laaste bof." Shay het gehardloop tot by die derde bof, tot by die laaste bof en op die plaat getrap en is toegejuig as die held van die dag. Een wat die hou geslaan het by die wedstryd gewen het. Terwyl hy die pa praat, het hy trane oor wat oor daar trane oor sy wange gerol. Hy het die volgende gesê, daardie dag het daardie seuns gehelp om iets van ware liefde en menslikheid in die wêreld te bring. Sy is blykbaar die volgende jaar oorlede, maar hy het nooit vergeet hoe trots sy pa was en hoe sy ma gehuil het en haar klein held omhels het wat die wedstryd vir die dag gewen het. Weet jy, dit was vir my so mooi verhaal om hierdie waarheid uit te beeld. Hier was mense wat besluit het, ek is eerder 'n niemand, 'n verloorder en ek's daar vir iemand as wat ek 'n iemand is, 'n wenner vir niemand. Johannes was so 'n vriend. Ek wil vir u sê die Here Jesus Christus was so 'n vriend. Amen. Bybel praat van 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer. Maar is vir my so treffend as die Here Jesus in Jesaja 53 beskryf word, dan sê hy in vers 2: Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie. Geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy was veragt deur die mense verlaat. 'N man van smarte, bekend met krankheid, ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was veragt en ons het hom nie geag nie. My broer en my suster, en hy was nie dit omdat hy dit was nie. Hy het dit geword omdat hy sy hemelse heerlikheid verlaat het. Jesus het geweet, dis belangriker om niemand te wees vir iemand soos ons as om iemand te wees vir niemand. Dit is die eerste punt rondom Johannes, wat hom 'n spesiale vriend gemaak het. Die derde ding wat ek wil sê is, Johannes was 'n rots, maar hy was nie 'n klip nie. Ek het vanaand snaakse punte, ek besef, ek sal hulle maar een-een aan u verduidelik. Johannes was 'n rots, maar hy was nie 'n klip. Weet jy, as 'n mens dink aan die bynaam wat die Here Jesus Christus in Markus 3:17 vir Johannes gee, vir hom en vir Jakobus, Boanerges, seuns van die donder, dan kry jy die idee dat Johannes was 'n vurige ou. As 'n mens in Markus 9:38 lees, dan is hy in Jakobus die een waar iemand duiwels uitdryf, dan sê hy, Here, ons het hom bestraf en gesê, hy moet dit nie doen nie, want hy volg ons nie. So hier was 'n ou, wat vinnig wat geweet het, daar was vir hom reg en verkeerd. By ander geleentheid,
Toe die Samaritaan en die Here Jesus wil ontvang nie, toe sê hy en Jakobus, Here, moet ons vuur uit die hemel laat neerdaal, soos Elia om hulle te verteer. Selfs as jy sy brief lees, 1 Johannes 1, dan sien jy in daardie gedeelte, kry 'n mens 'n brief, wat is rigied. Hy was 'n fundamentalis, hy was 'n ou vir wie die lewe wit en swart was, reg en verkeerd, dag en nag. Dis hoe hy dit ook beskryf, en ek wil net so twee verse of so twee of drie verse net vir u aanhaal waar 'n mens die iets so ietsie kan sien van die hart van hierdie apostel. Vers 5 sê, dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig, en sê, God is lig, geen duisternis is in hom. As ons sê, dat ons met hom gemeenskap het in die duisternis, want dan sê ons, dan lieg ons, is die waarheid nie in ons. Kan nie sien, jy kry die idee, is reg of verkeerd, dis dag of is nag, kies. Sien hoofstuk 3 kom, hier in vers 10, hierin is die kinders van God en die kinders van die duivel. Dis of jy is of 'n kind van God of 'n kind van die duivel. Geopenbaar, hy sê, elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie, hy ook nie wat sy broeder nie lief het. Kan nie hoor, hierdie man bring die fundamentele goed na vore. Hy was soos 'n rots gewees, standvastig. Petrus sal nog praat, ag Paulus sal nog praat oor die goeie wat ek wil, dit doen ek nie, die kwade wat ek nie wil nie, dit doen ek. Die naaste wat jy Johannes kry om so iets te kry, is net op een plek, en dis hier in hoofstuk 2 waar hy sê, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie, maar as iemand gesondig het, sê te voorspraak, dis die hoogste wat jy domheid kry. Johannes was 'n rots. Vir hom was die lewe wit en swart, reg en verkeerd. En dis baie keer 'n moeilike tipe persoonlikheid om mee oor die weg te kom. En jy ken sulke mense. Jy weet, as ek dink aan my oupa se generasie, hy was so ou. Hy gesê die lig is blou, as dit blou, daar's niks wat jy daaraan kan doen nie. Dit was so. Maar weet jy, en ek dink ons, of kom ek sê net eers dit, ek dink ons lewe in 'n wêreld waar mense tog vriende nodig het wat standvastig is. Maar al was Johannes soos 'n rots, as jy sy hele brief lees, was hy nie 'n klip. Party mense is rigied en hard. Maar weet jy, hy is ook die apostel wat seker die meeste te sê het oor liefde, broederliefde, omgee. Hy is die een wat geweet het wat het is om, om op die Here Jesus se bors te lê. As jy in sy brief aanlees en hy kom in vers 7, dan sê hy, geliefdes, laat ons mekaar lief hê. Die liefde is uit God en elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Hy kom in vers 10 en hy sê, hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het, maar dat hy ons lief gehad het. Sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Nou begin hy praat oor onvoorwaardelike liefde. Terug die kerkvaders wat in sy tyd gelewe het, gesê het, Johannes was soos 'n abiding voice. Altyd daar, iemand van wie jy hoor, iemand wat hulle lief gehad het. Want hy was 'n man wat mense lief gehad het. Geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Hy kom in vers 18, hy sê, daar is geen vrees in die liefde nie, maar volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees het nie volmaak geword nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief en sy broer haat, is hy 'n leenaar. Hy sy broer wat hy gesien het nie lief het nie, hoe kan hy God lief hê wat hy nie gesien het nie? En hierdie gebod het ons van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Kan jy sy hart sien? Weet jy, hy was soos 'n rots, maar hy was nie 'n klip. Mag mense nie net die waarheid by ons hoor nie, mag hulle nie net
'n harde kant sien nie. Maar weet jy wat het ek in my lewe ontdek? En ek het dit Sondag aand ook gesê, people don't care what you know before they know that you care. Mense gee nie om wat jy weet nie. Wat hulle wil weet is, gee jy om. Johannes was 'n vriend, want hy het hierdie waarheid verstaan, standvastig, maar liefdevol. Daar is 'n laaste ding wat ek wil noem, wat vir my Johannes ook 'n besonderse apostel maak, een wat anders was as die ander apostels. Weet jy, hy het 'n oor gehad. Hy het geweet is belangrik om 'n oor te hê. Maar meer nog, hy het ook geweet, dis belangrik om meer te hoor as net wat iemand sê. Ek het stadiger al, weet jy, dis baie keer belangrik om nie net te hoor wat mense sê nie, maar ook om tussen die lyne te kan lees. Baie keer die nood agter die bereware raak te sien. Jakobus 1:19 sê, wees gou om te hoor, stadig om te praat, stadig om toornig te word. Baie keer praat ons te vinnig. Ek het 'n ding vandag gelees, dit was vir my so komies en ek wil dit aan die voorhou. Die pastoor het 'n uitnodiging gemaak en iemand het na vore gekom vir gebed. Dit was 'n Engelse gemeente en die ou vra toe, could you please pray for my hearing? En hierdie pastoor sê, dis reg. Hy roep die ouderlinge saam. Hierdie ou begin vir hom te bid, dat die Here hierdie ou se ore sal oophou, skud sy kop, druk sy vingers in sy ore, pluk dit uit en hy seker vir 5 minute daar besig. En hy vra toe vir hom nou aan die einde daarvan, how's your hearing? Die ou sê, I don't know, my hearing is next week Friday. Hy wou nie gehad nie, hy moet bid vir sy gehoor nie, maar vir sy verhoor. Baie keer met 'n ou leer om meer te hoor as wat iemand sê. Weet jy nie, as jy sy evangelie lees, jy vergelyk dit met die ander evangelies. Matteus is profeties, Markus prakties, Lukas histories. Of weet jy, as Johannes die evangelie lees, is dit geestelik. 93%, meer as al die ander evangelies, is uniek. Jy kry dit nie in die ander evangelies. 'N groot deel daarvan wy Johannes deur te skryf oor die laaste intieme oomblik van die Here Jesus met sy disippels. Die voete was. Hy maak melding van die hoë priesterlike gebed. Jy lees hoofstuk op hoofstuk die Here se innige, die innige tere tyd wat hy saam met sy disippels daardie laaste oomblikke voor die kruis spandeer. Hy spandeer tyd daaraan. Hy was 'n ou wat nie net kon hoor wat gesê is nie. Die ander apostels het geskrywe en die Here het hierdie wonderwerk gedoen en van daai wonderwerk hulle die bergpredikasie baie mooi woord vir woord uit vertel en dit was nodig. Ons het daardie feitelike goed nodig. Maar hier kom 'n ou wat nie net praat van wonders nie, maar tekens, semeion, heenwysings. Hy kon nie net sien wat Jesus doen nie, hy kon ook die betekenis daarvan raak sien. Weet jy, en ek wil met hierdie gedeelte afsluit. Johannes hoofstuk 13. Net om vir u te illustreer, hy kon sien wat die ander nie sien nie. Vers 25, hoor wat sê hy. Hier sê hulle nou, die Here Jesus het nou gesê, is die laaste Pasga. Jesus voorspel sy verraad. Vers 24 sê, Simon Petrus knik toe vir hom dat hy moet vra wie dit kon wees van wie hy spreek. Hier lê Johannes en hy val op die bors van Jesus en sê vir hom. Nou in vers 23 lê al reeds daar. Nou hulle, dit was die manier wat hulle gesit het. Johannes het voor Jesus gesit, hulle het so gelê. Jesus was agter Johannes, so as hy met Jesus wou praat, moes hy as daar op die Here se bors val om hom te kan sien. En hy val op die bors van die Here Jesus, daar waar hy sy hartklop kan hoor. En hy vra, Here, wie kan dit wees? Vers 26, Jesus antwoord,
dit is die een aan wie ek die stikkie sal gee as ek dit ingedoop het. En toe hy die stikkie ingedoop het, gee hy dit aan Judas Iskariot, die seun van Simon. En nadat hy die stikkie geneem het, die Satan in hom ingevaar. En Jesus sê vir hom, wat jy doen, doen dit haastig. Gaan vergelyk dit bietjie met die ander evangelies. Daar's baie goed wat Johannes hier opgetel het, wat die ander ouens nie gehoor het nie. Vers 28. Maar waarom hy dit vir hom gesê het, het niemand van die wat aan tafel was, verstaan nie. My vraag was toe ek dit lees, ek wonder het Johannes dit verstaan. Hy sê niemand het dit verstaan nie. Beteken nie hy het dit ook nie verstaan. Maar al het hy dit nie verstaan nie, weet jy die punt is, as jy na sy hele evangelie kyk, is sy lewe 'n toonbeeld van iemand wat geweet het, om nie net sy oor te rig na iemand se mond nie, maar ook na die hart. Hier is 'n ou wat die hartklop van die Here Jesus kon hoor. Weet jy, een ek het nodig as ons 'n vriend wil wees soos wat Johannes 'n vriend was. Moet nie te luister na wat mense sê nie, maar om ook 'n oor te hê wat die hartklop kan hoor. Tussen die lyne kan lees. Johannes, die Here kies hom as 'n vriend, want hy was 'n vriend wat daar was. Hy was eerder 'n niemand vir iemand, as dat hy iemand was vir niemand. Hy was 'n rots, hy was standvastig, maar hy was nie 'n klip nie. Hy het 'n oor gehad, maar hy het geweet hoe om te luister na dit wat nie gesê word, om ook 'n oor te hê daarvoor. My liewe broer en suster, die afgelope tyd praat die Here met ons oor verhouding. Dis onderlinge verhouding. Ek glo die Here wil ons opwek as gelowiges om soos die Here Jesus 'n vriend te wees vir sondaars, 'n vriend te wees vir mekaar. Oom Johannes se getuie was so mooi. Weet jy, toe hy in die doodskake van die dood was, is dit sy belewenis. Daar was iemand. Hy was daar. Ek weet nie wat hou 2012 in nie. Ek weet wie gaan vir my bid, wie gaan vir jou bid. Vir wie gaan jy bid? Mag die Here sy woord in ons harte seën, mag ons hoor wat die Gees van die Here op hierdie stadium ook met ons as 'n gemeente deel. Mag ons mekaar bietjie tyd maak vir mekaar. Miskien iemand oornooi vir ete. Dalk iemand wat jy nog nooit oorgenooi het vir ete of oorgenooi het vir koffie. Partykeer wil ons te grand wees. Dit is so grand dat ons, as ons dink aan die moeite om iemand te nooi, dan los ons dit eerder. Ek het al partykeer iemand gebel en gesê, hoorie, so ons het nou vleisie gebraai en ons het dit, wat eet julle vanaand? Sê die ou nie, hulle eet en ek sê nou maar bring dit. En kom ons eet ten minste net saam. Handelinge praat van liefdesmaaltye. Kom ons wakker weer die onderlinge liefde en vriendskap aan. Kom ons wees 'n vriend. Soos Johannes. 'n Vriend wat die Here Jesus uitgesoek het, wat kon sien wat in iemand se hart aangaan. Mag die Here sy woord in ons harte seën. Amen.